Goeiedag en baie welkom by ons Gedenkentyd saam hier op Saterdag. Dis so lekker dat jy hierso is vandag en vandag kyk ons weer eens na die 40 dae na Jesus se dood en ons trek nog steeds in Johannes 20. Nou gister het ons gesien waar Jesus aan Thomas verskyn het nadat hy getwyfel het, het hy sy hande en sy voete kom wys en vandag kyk ons verder in hierdie gesprek tussen Jesus en Thomas, vers 28 tot 29. Thomas het vir Jesus gesê: "My Here en my God." Jesus' reaksie daarop was: "Glo jy nou nadat jy klaar gesien het? Geseend is hulle wat nie sien nie en tog geglo het." Nou wat is geloof regtig? As ons gaan kyk wat sê die skrif, geloof is dit om in iets te vertrou en te hoop al kan ons dit nie sien nie. En hier kom Jesus vandag en sê al as jy geloof het, al kan jy nie sien nie, al is daar nie 'n fisiese bewys voor jou nie, gaan daar iets van 'n geluk in jou hart kom. Jy gaan 'n gelukkige mens wees, al kan jy nie sien nie, want ons vertrou in iets eendag. Jy sien, ek dink hier is die groot geheim in alles. Ja, in die wêreld, ons sien dalk God nie fisies om ons nie, maar hy is saam met ons. En as ons vertrou in dit, en ons glo in dit, en ons ervaar hom, eendag, as ons volwaardig by hom gaan wees in ewigheid, gaan ons ten volle gelukkig wees. En dit gaan ons die geluk gee hier op aarde om elke dag voort te gaan. So, dalk sit jy is soos Thomas, wat ons gister oor gepraat het, jy twyfel dalk nog steeds, wil ek jou vandag kom bemoedig, as jy sal aanhou glo, en as jy glo, al sien jy nie, dat jy werklik waar gelukkig sal wees. Geloof moet geluk bring. Jy sien, as jy vaszit in 'n dooie godsdienst, gaan dit jou ongelukkig maak, waar het gaan oor dade en reels en hierdie ding, maar in 'n ware verhouding met Jesus, waar jy elke dag saam met hom stap, waar jy sy skrif lees, waar jy sy teenwoordigheid beleef, beloof ek jou nou, soos die skrif sê, al kan jy dit nie sien nie, gaan jy gelukkig die binnenkant wees. So, vandag wil ek jou bemoedig. Vind jou geluk in jou geloof en wees bly en weet, God is saam met jou deur alles. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Jesus, so baie dankie Here, dat ons kan weet dat ons geloof in U, al kan ons U nie sien nie, Here, weet ons, ons kan geluk vind in dit. En Here, ek bid dat ons geluk in U sal lê. Ek bid dat ons geluk in 'n verhouding met U sal hê en dat ons al hierdie geluk, ware geluk, nie tydelike geluk nie, ware geluk sal vind saam met U. En Here, ek bid vir elkeen wat dalk laag op geloof is, wat dalk laag op trust is, wat dalk voel die wêreld is teen hulle. Here, ek bid dat U daai sal wegvat en al kan hulle nie nou die einde van die donkerte sien nie, dat hulle sal weet, my God is saam met my. Ek kan rustig wees. En daai vrede, daai geluk, Here, kan so diep in ons harte lê. En so baie dankie vir dit, dat ons dit kan weet. Ek, Here Jesus, dankie vir vandag. Ek bid vir elkeen wat U so nodig het, in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag hierso was. Dankie dat jy gekyk het. Ek wil jou net herinner natuurlik môre van ons eredienste, wat jy natuurlik kan kyk op Facebook en so meer. En baie dankie dat jy ingeskakel het. Lekker dag vir jou. Goed gaan.